Ja, wat 'n lekker middag hier in Stad Windhoek, hierdie donderdag die 12de April, geen incidente nie, dit was nou rarig lekker gewees, en ja, dis waarvoor ons op die pad is, om seker te maak dat alles reg is, dat ons luisteraars en ons ondersteuners veilig by hulle bestemmings uitkom, het sy dit by die huis na skool, die kinders gaan optel, of by die werk, dit maak nie saak nie, maar voordat ek nou hier afsluit, dankie aan die Stadsraad, Stad Windhoek, wat seker gemaak het dat al meeste van die slaggate, nie al die slaggate nie, meeste van die slaggate al reeds toegemaak is, vir al daar in die omgeving van Nelson Mandela, daar was baie gate. Nou ja, wat kan ons luisteraar sê, wees versigtig, wees maar op die uitkyk en kom veilig by jou bestemming aan. Ons gesels so tussen 5 en 6, gesels ek weer saam met jou. Tot dan toe, groetnis, veilige myle.